Woede is liefdeloos. Hebreërs 12 vers 15 sê: Sien toe dat niemand die genade van God verspeel nie, sodat geen wortel van bitterheid opskiet en moeilikheid veroorsaak en baie daardeur besoedel word nie. Woede kom dikwels tot uiting op skadelike maniere. Dit tree vyhandig en aggressief op deur ons woorde en optrede. Dit val aan en probeer seermaak. Die gevolg is of 'n teenaanval en verhoogde konflik, of onttrekking, afstand, hartseer en gebroke verhoudings. Woede word vinnig 'n gewoonte, 'n verslawing, of dit gaan oor in bitterheid, wrokkigheid en haat. So vernietig dit nie net verhoudings nie, dit vernietig ook onsself. Dis 'n stadige gif wat ons eie siel siek maak. Ons opdrag is egter teenoorgesteld, naamlik om lief te hê. God se wil is altyd versoening, herstel van verhoudings. In ons kwaad word, mag ons bloot dinge regstel. Ons mag nie haat, verbitterd word of onsself wreek nie, want God alleen is die wreker. Nee, moenie toelaat dat woede en bitterheid jou patroon, jou persoonlikheid word nie. Dit steel jou lewensvreugde. Moet jy dalk 'n woedeprobleem aanspreek? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, verhoed dat woede en bitterheid my oorneem. Help my om my frustrasie en woede beter te bestuur. Ek wil nie 'n verharde, verbitterde en vreugdelose mens word wat deur ander vermy word nie. Amen. Die Here seën jou.